Goeiemôre geliefdes. Hierdie nuwe dag is 'n gawe uit die hand van ons Heer. Die son wat opkom is omdat God dit so bepaal het en daarmee herinner dit ons dat sy genade elke oggend nuut is en dat sy trou nooit ophou nie. Mag ons harte oop wees om sy stem te hoor en ons lewens bereid om sy wil te doen. Kom ons word stil, kom ons haal diep asem en onthou, voordat ons enigiets doen, is God reeds daar. Hy wag op ons, hy nooi ons uit om deel van hom te wees. Hy dra ons, hy is om ons, hy is vir ons, hy is in ons. Kom ons gebruik hierdie geleentheid om sy liefde te leef en sy lig deur ons te laat skyn, soos wat die son opkom oor almal van ons. Geliefdes, ek is Dr. Pieter Boysen van die JCR MTS familie in die Oosrand. As jy met my in verbinding wil tree, my nommer is 068-577-9817. Maar voordat ons verder gaan, kom ons word net eers stil voor ons Hemelse Vader. Almagtige God en Hemelse Vader, Heer, baie dankie weer eens vanoggend, dat U ons opgewek het, die ons 'n goeie nagrus gegee het, en dat U vir ons is. Vader, dankie vir hierdie pragtige nuwe môre. Dankie vir die voeltjies wat daar buite so heerlik sing. Vader, gee ons daai vreugde wat hulle het, dat ons ook kan opstaan met 'n loflied in ons harte, met 'n prysing aan U koninkryk. Vader, wees ook glo met ons deur hierdie boodskap vanmôre. Breek dit vir ons oop en gee dat ons sal onthou dat ons dit sal leef, en dat ons dit tot eer en beheerliking van U naam sal doen. Vader, maar laat U wil in alles geskied, tot in ewigheid, my God. In Jesus se naam bid ek dit alleen, en ek dank U daarvoor, my Vader. Amen. Geliefdes, die swaard van die Gees, Efesiërs 6, vers 17, en neem aan die helm van verlossing, en die swaard van die Gees, dit is die woord van God. Geliefdes, onthou jy die 3 redes hoekom ons hierdie wapenrusting van God aantrek? Kom ek herhaal dit vir julle. Jou identiteit. Wanneer ons dan in 'n oorlog staan ons in die autoriteit en identiteit van ons koning, Jesus Christus. Selfvertroue. Wanneer ons God te wapenrusting aantrek, dan ontwikkel ons die moed en die vrymoedigheid. Dit gee aan ons standvastigheid. God wil sien dat sy kinders opstaan en staande bly. Nou, die swaard van die Gees. Ons almal het al baie preke gehoor oor die woord van God, oor die swaard van die Gees. Ons almal weet dat dit die belangrikste ding is wat daar is vir ons om te glo. Die duiwel sal mense probeer mislei, deur vir hulle die woord van die Vader voor te hou, maar hy het net die letters voorhou, en nie die lewe gee wat uit die woord kom nie. Het jy al gesien hoe mense hierdie Bybel, ons woord, ons liefdesbrief, vat en misbruik vir hulle eie gewin? Wanneer die Heilige Gees die woord vir jou oopbreek, kry jy lewe daaruit. Die Heilige Gees het die skrywers van die Bybel, die woord van God geïnspireer, om te skryf sodat ons vandag 'n gesamentlike boek in ons hand kan hê, en kan sien dat God ons liefhet. Die woord van God word ook baie keer beskryf as 'n liefdesbrief aan die bruid van God. Die woord van die Here is vandag vir ons, vir my en vir jou, die wapen wat ons die nodigste het om staande te bly. Ons moet nie die swaard opneem nie, en dit nie beoefen nie, en ons moet ook nie in hom geoefen wees nie. Jy moet geoefen wees in die woord van God. Ons moet die Heilige Gees vertrou om ons te lei in hierdie woord, en om die woord van God uit te leef. Wie van julle het al 'n visie of 'n mooi prentjie gekry? Dit laat mens goed voel, nie waar nie? Daai spesifieke
boodskap, wat miskien op 'n radio, miskien het jy hom iewers te gelees. Soms is dit 'n versie, net 'n versie, wat jou dag opkikker. En soms is dit iets wat jy net vinnig lees. Maar nie eers oplet wat jy lees nie. Dit is goed en inspirerend, maar die woord van God is meer as dit. Dit is lewe. Dit is lewensverandering. Die woord van God moet ons uitleef, geliefdes. Soos ons al die afgelope tyd gesê het, ons kan nie net die wapenrusting aantrek met die woorde nie. Ons moet dit aantrek deur ons dade ook. Leef die woord van God, geliefdes. As jou lewe nie verander word deur die woord van God nie, is dit tyd om die Heilige Gees te vra, om die skrif vir jou oop te breek, oop te maak. Die swaard van God is sy woord. Nie net die Bybel nie, maar elke woord wat hy jou gee. Sy woorde gee vir ons die vermoë om deur elke storm te gaan en om die regte besluite te neem. Die eerste toneel wat ons kan sien, is toe die Satan Jesus versoek het deur die woord aan te haal. Die duiwel het die woord ook probeer aanhaal, maar die een wat die woord is, oorwin die duiwel in die woestyn met die skrif. Bevind jy jouself in 'n woestyn, geliefde boetie en sussie? Spreek die woord van God met gesag uit oor jou storms. Daar is te veel soldate in die veld wat rondloop sonder hulle swaard of hulle swaard misbruik. Dit is tyd om met die hulp van die Heilige Gees die woord van God te leer ken. Nie net as letters in ons geheue nie, nie net as versies wat jy van kindsbeen af ken nie, maar sodat ons dit kan uitleef. Geliefdes, neem hierdie woord, die swaard op en leef dit uit. Spreek lewe oor jou woestyn. Los julle met die Hebreërs 4 vers 12. Want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as 'n tweesnydende swaard. Dit dring deur tot die seeninge van die siel en gees en van gewrigte en murg en is 'n beoordelaar van die oorleggende en gedagtes van die hart. Jakobus 1 vers 21. Daarom doen afstand van alle vuilheid en oorvloed van boosheid en ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord wat in staat is om jou siel te red. Geliefdes, tot sover. Ek sluit vir ons af. Hemelse Vader, ons aanbid U in waarheid en in gees. Vader, beklee ons vandag met die volle wapenrusting, sodat ons weerstand kan bied en staande kan bly teen die liste van die duiwel. In Jesus naam bind ek nou elke owerheid, elke mag, elke wêreldheerser van duisternis van hierdie eeu en elke bose mag in die lig wat vandag teen ons staan. Ek beveel elke bose mag om hulle werking onmiddellik te staak en beveel hulle in die naam van Jesus om na die voetbank van Jesus Christus te gaan. Ons omgord ons lende vandag met die gordel van waarheid. Ons trek die borswapen van geregtigheid aan, skoene van vrede aan ons voete, vir die bereidheid van vrede. Ons sit die skild van geloof op, waarmee ons die vurige pyle van die bose kan uitblus. Ons trek die helm van verlossing aan. Ons neem die swaard van die Gees, die woord van God op. Vader, bo dit alles beklee ons vandag met die liefde wat die band van die volmaaktheid is, soos opgeskryf staan in Kolossense 3 vers 14. Beklee julle dan met die liefde wat die band van die volmaaktheid is. Vader, gee aan ons die wysheid, die insig en verstand, om 'n goeie krygsman en vrou vir U te kan wees. Vader, ons onderwerp onsself aan U vandag, en ons weerstaan die duiwel, die Satan.
Want in u woord is daar geskryf in Jakobus 4 vers 7, onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duiwel, en hy sal van julle wegvlug. Vader, ek bid dit alles in die kosbare naam van Jesus Christus. Vader, ek wil die aanhoorder van hierdie boodskap seën en lewe oor hulle spreek. Eerstens kom ek teen enige bose mag, die prinsdom van duisternis, se planne van Satan die duiwel, om te vernietig, te steel en te verslind, dat dit sal sterf en geen effek sal hê nie. Vader, ons weet en glo dat daar nou lewe gespreek word oor hierdie persoon se gesondheid, sy huwelik, verhoudings, finansiële, sy besighede en geestelike lewe. Geliefdes, jy sal God se seën en beskerming ondervind. God seën en behoed jou. God laat sy aangesig oor jou skyn en verhef sy gesig oor jou en gee jou vrede. Amen en amen.